Goeienies. Ons is terug op televisie vanaf Sondag 12 Februarie om 11:00 die oggend op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Welkom terug by die oordeenking. Is vir my altyd lekker om saam met julle te kuier en saam te sit en bietjie net in die woord in te delf en te sien dinge wat Jesus gesê het en wat ons kan leer. So kom ons probeer hierdie woorde van vandag ook deel maak van ons lewens. En ons lees 'n stuk uit Johannes 9 vers 3 en dit gaan oor 'n man wat blind gebore is en dan klomp ouens wat vir Jesus probeer vra oor maar hoekom is hierdie man blind? En hulle probeer eintlik vir Jesus vasvra en hoor sy antwoord. Jesus het geantwoord: "Nie hierdie man of sy ouers het gesondig nie, maar hy is blind sodat God se werke in hom sigbaar kan word." Nou dis nogal 'n moeilike teksvers, want dis nie wat mense wil hoor wanneer hulle deur 'n moeilike tyd gaan nie. Ons sê baie keer sagte antwoorde soos nee, maar dis die Here se wil en daai goed en dit maak baie keer mense seer en in my beroep en in ons bediening hoor ons hierdie baie. Wanneer trauma kom, wanneer 'n donker tyd kom en mense se lewens, werk verloor, hartseer, pyn, dan vra hulle maar hoekom het hierdie gebeur? Hoekom laat God hierdie toe en waar is God en hoekom straf God ons en wat Jesus kom sê is God straf jou nie. Dis nie oor iemand se sonde of jou sonde wat ook al nie, toe sonde deel geword het van hierdie wêreld. Toe sonde afgekom het in hierdie wêreld en toe word hartseer, pyn, dood, verlies, trauma, toe word dit deel van ons lewens. En dis nie wat God beplan het nie, maar God sê ek gaan hierdie goed gebruik en dit sal my naam verheerlik. Ek sal hierdie situasie omdraai en dit sal in iets positiefs uitdraai. Net soos wat Paulus en Silas in die middel van die nag, nadat hulle geslaan is en in 'n tronk gelê het, het hulle gebid en God geloof en geprys en toe het God 'n wonderwerk laat plaasvind. So in jou donker tyd, wat is die vraag wat jy vra? Want eintlik moet jy begin uitsien na hoe gaan God hierdie ding verander. In die middel van jou donker tyd, die sonskyn is op pad, die oggend is op pad. Ons is nader aan die oggend as wat ons is aan die volgende nag en God sê sien uit want ek gaan hierdie ding omdraai en almal sal my loof en prys. So miskien gaan jy nou deur 'n donker tyd of miskien is jy in 'n sonskyn tyd en dan moet ons lofliedere bymekaar maak sodat wanneer ons in die donker tyd kom, nie vrae begin vra oor hoekom laat God hierdie toe nie. Maar meer begin soek oor hoe gaan God hierdie ding omdraai en hoe gaan ons sy naam kan verheerlik. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek dra vandag elkeen wat in 'n donker tyd kom. Wat nou in 'n donker tyd is wat voel maar Here, ek is blind. Ek kan nie sien waar hy is nie. Ek kan nie sien hoe hierdie ding goeie gaan uitwerk nie. Ek kan nie sien hoe ek gered kan word nie. Ons voel blind soos wat hierdie man in hierdie verhaal wat ons nou lees. Ek wil bid dat U ons geestelike oë sal oopmaak sodat ons U raak sien. Dat ons U in die middel van ons donker tyd sal raak sien en die lig, die sonsopkoms kan sien van 'n wonderwerk wat U gaan doen en hierdie ding gaan omdraai sodat U al die eer kry en U al die lof kry. Dankie vir hierdie teks. Dankie dat dit ook vir ons antwoorde bring wanneer ons nie regtig antwoorde het op moeilike omstandighede nie. Here, dankie dat U ons verander binne in ons omstandighede terwyl ons omstandighede nie altyd verander nie. Ek prys U en ek dank U voor en mag ons geestelike oë oopgaan. Mag ons sien hoe U te werk gaan tydens ons blinde tye. Ek prys U en ek eer in die naam van Jesus. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het vandag en miskien ken jy iemand wat tans blind is, wat deur 'n donker tyd gaan of miskien jouself en mag hierdie woorde jou bemoedig of mag jy dit gaan aanwend en hulle gaan bemoedig met iets konkreets wat sê maar God gaan hierdeur verheerlik word. Ons gesels môre verder. Totsiens.